vanoggend gesels ons met Warren Elliott, wat al vir die afgelope 12 jaar in die musiekindustrie is. En hy vertel vir ons oor sy nuwe rigting wat hy deesdae inslaan. Warren, baie welkom. Baie dankie. So lekker om hier te wees. Jy skryf vir kunstenaars soos Desmond Wells, Lolos, Henry Pike. Wat inspireer jou as kunstenaar om musiek nog te skryf? Ek het een keer gehoor, daar is so gesegde dat, jy weet, sommige mense het gawes gekry en wat jy half moet sit en half kom en sê, moet mediteer voordat jy aan die gawe kan intap, en sommige mense is in the office, so hulle kan letterlijk net instap en, jy weet, die gift access, nee? En ek vat geen krediet hiervoor nie, maar ek dink ek is half daar. Jy speel al musiek van 6-jarige ouderdom, nee? Dit het begin daai tyd met I-Team en al daai bekende prente wat ek hulle theme song so half gehaal met, jy weet. En allemaal het my gaan vra, maar weet, sing daai liedjie. En so het begin, het so half ontwikkel in iets anders, wat ek een keyboard gekry het, en weet, ja, so, dit was net awesome geweest. Dit is half een werkpreek geweest. Ek het so'n bietjie in een ander leven groot geword waar ek nou is, nee. Ons is baie arm groot geword, en dit het my gedryf na, op vroeg ouderdom na goed toe waar ek nie eintlik moes wees nie. Net om so half ontslaat raak van daai, weet, daai negatief en die selfbeeld issues wat hy opbou en ja. Vertel ons van die verandering in jou loopbaan. Ek het vir hierdie jaar by 2 liedjies by Mighty Men gesing, nee? En toe het hulle my officieel genooi hierdie jaar en ek het besluit ek gaan 'n theme song skryf. Die Mighty Men anthem. En so dit het so half 'n nuwe album nou half uitgebring, en die album gaan ek nou binnenkort launch. Dit ek noem het Mighty Men in 'n Upside Down Kingdom. Ja. So, ja, ek is nou besig in gospel, en ek het lang gewag vir regte liedjies om te skryf, en dis spirit lead. Wat gaan jy vir ons vandag sing? So ek is so 6-7 jaar gelede het ons 'n seentjie gekry, nie gebore in ons nie. En dis eintlik 'n baie lang storie hoe ons hom gekry het, maar is 'n gift gewees, en dis waar ons lewens fisies 'n ander pad gevat het. Die liedjie se naam is Tweede Kans, en ja, so... Ek sien baie uit. Sy staan verlate op die strate, word sy elke aand versterk. Sy is gevange, oor haar wange lê die spore van haar werk. En sag in haar arms lê vanaand 'n 7 weke ouwe sien. Sy ken die strate, hy ken die koue en die reën. Is daar 'n tweede kans? As die eerste een verdwaal het, is daar 'n tweede kans wat hoop vir almal dra. Net 'n tweede kans, en sal lewe kan verander, is daar 'n tweede kans vir elkeen wat dit vra. En haar woorde bewe, son lewe in haar oë, gee sy hom sag in my arm. Hy is warm soos die strale van die son. Sy kon nie huil nie, nie 'n druppel van haar liefde is meer oor. Sy ken die strate, sy het al haar kinders hier verloor. Is daar 'n tweede kans? As die eerste een verdwaal het, is daar 'n tweede kans wat hoop vir almal dra. Net 'n tweede kans, as al lewe kan verander, is daar 'n tweede kans vir elkeen wat dit vra. Is daar 'n tweede kans vir elkeen wat dit vra.